Het gister weer gesit en dink aan 'n pragtige gedig van 'n Duitse skrywer en digter wat vertel hoe hy elke dag na die moedelose gesigte kyk in die busvenster soos die busse by hom verbyry. 'n Toonbeeld, soos hy dit beskryf, van moe, moedelose, ja selfs dooie mense, sê hy. En dit het my laat dink aan die basiese behoefte wat ons almal tog het om vreugde en vrede te ken. Om werklik gelukkig te wees, om werklik bly te wees. Japanese het 'n baie pragtige gesegde as hulle hieroor nadink vanuit hulle filosofie en wysheid. Hulle sê geluk is nie iets wat van buite afkom nie, maar geluk is iets wat binne in jou leef. Hulle sê geluk is jou oë, jou venster wat jy oopmaak van binne af om na buite te kyk en nie iets wat jy inbring nie. En daarmee sê hulle, as jy blywende geluk en vreugde soek, dit nie lê in soos 'n kind wat op 'n malle meule klim en die oomblik van vreugde beleef wanneer dit aan die werk is en dan stop, as dit stop dan weer huil omdat dit nie meer aan die gang is nie. Dis nie blywende vreugde nie. Psalm 1 wil vir ons iets baie besonders lees. In Psalm 1 leer hy ons dat ware en blywende vreugde, gelukkige mense, mense met wie dit goed gaan, sê hy, vind nie hulle raad in die goddelose nie, maar in die woord van die Here. Hulle vind vreugde, sê hy, in die woord van die Here. En dan sê hy, dis daardie mense wat dit dag en nag oordink, wat dit binne in hulle laat leef en hulle laat vorm in hulle lewe na buite toe. Wat die vrugte dra van God wat deur sy woord en gees 'n mens lei op 'n pad van vreugde en vrede. En ek dink dis 'n belangrike ding, om elke dag opnuut my lewe te laat lei en laat inrig deur die woord van die Here, wat my vreugde vind en blywende vreugde vind in die teenwoordigheid van God. Nie oppervlakkige vreugde in die alledaagse van die lewe nie, maar 'n diep vreugde, 'n diep lewensblyheid in dit wat God se woord vir ons leer, hoe hy ons wil leer hoe om te lewe, waarin ware betekenis en ware vreugde lê. Ek dink ons moet 'n bietjie moeite doen om dalk in hierdie week 'n oomblik te oorweeg om ons opnuut deur God se woord te laat leer in ons lewenskeuses, ons te laat lei in ons oordink van die lewe en wat ons najaag, dat dit blywende, ware vreugde kan wees wat ook ander mense se lewens verryk met my lewensblyheid en lewensvreugde. Mag julle 'n lekker dag hê, mag julle gelukkige mense wees en mag julle iets van God se vreugde en liefde ook in hierdie dag met mekaar deel.